Goeiedag vrienden, baie welkom bij hierdie studie waarin ons bietjie verder gaan kyk na Markus hoofstuk 10. In die eerste gedeelte van die hoofstuk het ons gesien hoe Jesus vir die mense van sy samenleving verduidelik waaroor dit eintlik gaan om hom te dien. In hierdie tweede gedeelte plaas Markus twee tekstgedeeltes wat vir ons drie lesse leer oor Jesus se koms. Jesus het eerstens gekom om te sterf, hy het tweedens gekom om te dien, en hy derdens gekom om te genees. Maar voordat ons daarna kyk, kom ons bid eers saam. Here, dankie dat ons u woord kan open nou. Seën ons asseblief, terwyl ons daaruit lees en studeer. In Jesus se naam. Amen. Ons vind Jesus en die disippels op pad na Jerusalem toe. Ons lei af van die lees van die teks dat Jesus baie gretiger is as hulle om in Jerusalem aan te kom. Inteendeel, vers 32 van hoofstuk 10 sê vir ons dat hulle het gevrees om Jerusalem toe te gaan. Hulle het geweet Jesus is baie ongewild onder die fariseers en die priesters. En die gevaarlikste plek waar Jesus homself kon bevind, was in Jerusalem. Hoekom is Jesus op pad soontoe? Weet hy dan nie daar is mense daar wat hom wil doodmaak nie? Maar ironies is het precies wat Jesus weet. En juist, hoekom hy op pad is soontoe? Hy sê vir hulle, ons gaan op na Jerusalem en die seun van die mens sal oorgelewer word aan die owerpriesters en die skrifgeleerdes. En hulle sal hom tot die dood veroordeel en hom oorlewer aan die heidene. En hulle sal hom bespot en hom gesel en op hom spieg en hom doodmaak. En op die derde dag sal hy opstaan. Dit is die derde maal in Markus dat Jesus vir sy disippels prontuit sê dat hy doodgemaak gaan word. Maar hierdie keer gee hy baie meer detail wat hy nie in die vroeër hoofstukke gegee het nie. Hy sê vir ons, hy gaan na Jerusalem toe, sodat hy daar doodgemaak kan word. Hy sê wie hom gaan doodmaak, hy sê hoe hulle hom gaan behandel, en dat hy weer gaan opstaan na sy sterwe. Jesus se koms na hierdie aarde was doelbewus, dit was berekend, en dit was nie net 'n emosionele besluit nie. Hy het gekom met die wete dat ons, die mensdom, hom gaan verwerp, hom gaan verneder en hom gaan doodmaak. En nog steeds het hy dit gedoen. Net soos hy vrywilliglik na Jerusalem opgaan om die dood daar in die gesig te staar, net so het hy vrywilliglik na hierdie aarde gekom om die dood hier in die gesig te staar. Alles net vir jou en vir my. Maar dan gebeur een van die vreemdste dinge. Die disippels mis, soos gewoonlik, dit wat Jesus sê heeltemal. Jakobus en Johannes, die twee broers, kom vra vir hom, nadat hy nou net vir hulle gesê dat hy gaan doodgemaak word, of hulle in sy koninkryk weerskante van hom kan sit. Ons wil amper lag vir hulle arrogantie. Jesus sê nou net vir hulle, dat hy die vreeslike leiding gaan deurgaan, dat hy verneder gaan word en doodgemaak gaan word, en nou wil hulle alweer, net soos vroeër in hoofstuk 9, praat oor plekke van eer en belangrikheid. Jesus se antwoord is bietjie van 'n berisping. Hy sê vir hulle, julle weet nie wat julle vra nie. Is julle seker julle sal kan deurgaan wat ek deurgaan en al gaan julle dit wel deurgaan, wie aan my kante sit is nie van belang vir my nie. Jesus se fokus is hier op die sending van die evangelie, die goeie nuus waaroor Markus skryf. Sy fokus is op sy dood wat kom, nie op die plekke van eer en belangrikheid nie. Natuurlik is die ander 10 disippels baie kwaad daaroor, asof hulle soveel beter gedagtes gehad het as Johannes en Jakobus. Ek dink hulle was dalk net kwaad oor die twee broers hulle voorgespring het met hierdie vraag aan Jesus. Maar Jesus se antwoord kom weer eens as 'n toonbeeld van waaroor God se koninkryk regtig gaan. Jesus het hulle na hom geroep en vir hulle gesê: "Julle weet dat die wat gereken word as owerstes van die nasies oor hulle heers, en dat hulle groot manne oor hulle gesag uitoefen. Maar so moet dit nie onder julle wees nie. Maar elkeen wat onder julle groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen wat onder julle die eerste wil word, moet almal se dienskneg wees. Want die seun van die mens het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie." Ons het nou al 'n paar keer gesien dat God se koninkryk onderste bo werk. Maar hier sê Jesus dit reguit vir sy disippels. God se koninkryk werk anders as die koninkryke van die wêreld. Waar Jesus die koning is, word diensbaarheid as die heel belangrikste eienskap geag. Dit is diensbaarheid wat verhoog word tot die eerste plek, nie soos dit met die wêreldleiers gaan nie. Want
Dit is juist om hierdie rede dat Jesus gekom het. As daar ooit iemand was wat gedien moes word, was dit die Seun van God, soos Markus ons sommer in die eerste vers van sy boek herinner. Tot nou toe het Markus soveel ongelooflike dinge uit die lewe van Jesus gedeel. Duivelbesetenis word bevry, verlamdes loop weer, gebreklikes word gesond, blindes sien. Jesus beheer die natuurelemente, hy maak 'n storm stil en hy loop op water. 'N Dooie dogtertjie word weer lewend en Jesus gee sommer twee keer vir 'n paar duisend mense kos uit amper niks uit nie. En seker die mees prominentste gebeurtenis is net in die vorige hoofstuk, die verheerliking van Jesus op die berg. Dis teen hierdie tyd vir die leser van Markus geen meer twyfel oor wie Jesus is nie. Hy is God. Hy is waardig om gedien en aanbid te word. Maar Jesus sê nee. Ek het gekom juis om ander te dien, om die minste te wees. Soveel so dat ek my lewe gaan gee vir hulle. En as julle wil groot wees in my koninkryk, moet julle dieselfde doen. Jesus het gekom om te dien. En dan lees ons die laaste teks van Markus 10. Die genesing van blinde Bartimeus net buite Jericho. Jesus se reputasie het om teen hierdie tyd vooruit gegaan. En toe Bartimeus hoor dat die wonderwerker Jesus naby is, het hy aanhoudend en hartbly uitroep: "Jesus, Seun van Dawid, wees my barmhartig," of terwyl kry my jammer. Die mense rondom Bartimeus was nie lus vir hierdie blinde man se gegil in hulle ore nie, en hulle probeer hom stilmaak, maar Bartimeus roep net harder en harder. Jesus roep uiteindelik vir Bartimeus nader. En hierdie sal die heel laaste genesingswonderwerk wees wat Jesus doen in Markus. Markus sluit die genesingsbediening van Jesus af met hierdie verhaal. Van hier af gaan die prentjie vir Jesus baie begin verander. Dit gaan somber word, amper donker raak. Maar die lig gaan uiteindelik in die laaste hoofstuk van Markus weer skyn, verblindend skyn. Jesus antwoord en sê vir hom: "Wat wil jy hê moet ek vir jou doen?" En die blinde man sê vir hom: "Rabboni, dat ek mag sien." Jesus sê vir hom: "Gaan, jou geloof het jou gered." En dadelik het hy gesien en Jesus op die pad gevolg. Rabboni, soos Bartimeus vir Jesus aanspreek, beteken leermeester of leraar. Bartimeus wil wel 'n wonderwerk hê, maar dis die leringe van Jesus wat dalk die grootste impak op die mense van sy tyd gemaak het. Hierdie anderste manier van dink, hierdie onderste bo koninkryk manier van dink. Hy is vir Bartimeus leermeester Jesus. Jesus maak hom dan gesond. Jy sien, Jesus het gekom om te sterf, hy het gekom om te dien, maar hy het ook gekom om te genees. En weet jy, hierdie dinge het hy ook gekom om vir jou te doen. Hy het vir jou sondes kom sterf. Alhoewel hy die koning van die heelal is, dien hy jou as advokaat vir jou verlossing. En steeds vandag wil Jesus vir jou genesing bring. Vooral vir daardie geestelike wonde wat jy dra. Hy wil jou gesond maak. Sal jy hom ook, soos Bartimeus, verder volg? Kom ons bid saam. Here, baie dankie. Dankie dat U vir ons lief is, met so groot liefde, dat U gekom het na hierdie aarde. Gekom het om te kom sterf. Gekom het om te dien. En gekom het om te genees. Dankie dat U dit vir ons doen, dat U dit vir my doen, en dat U ons lewens aanraak met U. En dat U ons lewens aanraak, deurdat U vir ons gesterf het, deurdat U vir ons tussentree as bedienaar, en deurdat U nog steeds die groot geneesheer is. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.